toe sê die persoon wat ek toe nu praat, ek is Devin se pa. En ek dink nou, hoekom wil Devin se pa met my praat? En toe vra hy net vir my, sit u. Toe sê ek sit ja. Toe sê hy, sit u mevrou. Ek sê, ek sit praat. Toe sê hy net vir my, daar was 'n ongeluk. En Courtney het dit nie gemaak nie. Wat daarna gebeur het, kan ek nie mooi vir jou sê nie. Ek weet net, ek het die foon gegooi, en toe was dit chaos hierso. Die een nig het uitgehol, die skree. My dogter het daar gestaan en net gesê, sê waar. Die verslag by die polisiekantoor sê. 2 karre, een aan die regterkant en een aan die linkerkant, en die een wil oorgaan na die ander baan toe dit teen die pavement en toe flip dit af. Ons weet nie wat daar gebeur het nie en ons gaan niemand blameer nie. 'n Mens moet met jou gewete saamlewe en dan het jy nog ook blame opgesit. En hoekom moet ons nou blame opsit? Gaan dit die persoon lewendig maak? Nee. En soos ek sê, daar's 'n klein dogtertjie wat haar pa moet ken. Ek wil hê dat hy moet 'n relationship met haar hê. Sy het nie meer 'n man nie. Sy gaan nooit iemand ken nie, you know. So hy gaan die ouer figuur in haar lewe wees. En dis wat ek van hom wil hê. Dis nie lekker nie. Ons kan dit nog nie verwerk nie. Maar ons moet vrede maak daarmee. As ons wil hê dat hulle rest in peace.